Welkom by AMT se Standard Bank Lewende Hawe markoorsit, moontlik gemaak deur Standard Bank en John Deere. Hierdie week kyk ons waar superpryse staan, wat met kalf en lampryse aangaan, as ook wat ons verwag vir die volgende paar maande vir skaap, bees, vark, hoenders, chop ensovoorts. Als in hierdie week se episode, so maak seker jy bly ingeskakel. Soos verwag die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg met so 2.5% aangestyg na R36.51 per kilogram laasweek. Die top 40% gemiddelde prys vir kalvers tussen 200 en 250 kg styg dan ook na R39.11 met die top 10% in die kategorie nou op R43.97 per kilogram. Ligter kalvers staan tans op R35.34 met swaarder kalvers wat gestyg het na R37.02 laasweek. Die amptelike A2-3 karkasprys daal na R76.76 met C-graadpryse ook laer op R56.69. Die superspryse daal egter steeds baie vinnig weens laer vraag en hoër aanbod. Superspryse staan reeds in sekere areas op R67 terwyl die C-graadprys gedaal het na R54 per kilogram vir laasweek. Dit lyk of ons huidige vlakke vir speenkalvers nou eers kan handhaaf tot en met einde Augustus, maar moontlik weer vanaf September 'n opwaartse of 'n sterker opwaartse prystendens kan begin sien, soos ons bietjie minder diere na die mark toe sien. Ons sien dan gewoonlik hier teen November, einde November, wanneer die pryse hoogtepunt bereik. Ek dink steeds dat superspryse as ook C-graadpryse nou verder gaan daal, soos meer aanbod en laer vraag dit negatief kan beïnvloed. Ek dink ook baie mense het self probeer voer en van die kalvers uit die mark gehaal, wat al kalfpryse nou 'n ekstra opstoot kan gee en 10-10-1 op 'n nog hoër vlak kan hou later in die jaar, maar ongelukkig ook veroorsaak dat meer slagtings die slagpryse verder onder druk kan sit, so dis dalk iets om dop te hou oor die komende maande. Die gemiddelde stoorlamprys styg met so 2% na R49.97 met slaglampryse op R47.89. Uit die handverkope vir stoorlammers het ingekom op R49.24 met uit die hand slaglampryse op R47.75. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat staan op R51.22 met die prys in die Noord-Kaap op R47.07. Vir nou behoort lampryse nog huidige vlakke te handhaaf, maar dit lyk of ons so teen die einde van Julie moontlik weer bietjie laer lampryse kan sien, maar soos laasweek ook genoem, dink ek die daling kan baie gering wees vereers, aangesien ons baie minder diere nou in die mark het. Die A2-3 karkasprys verhandel op R105.76 per kilogram met die C2-3 prys laer op R71.76. Dit lyk egter of die A2-3 prys reeds begin daal het en kan ons van nou tot September weer in hierdie dalende tendens bly vir A-grade, terwyl C-grade moontlik huidige vlakke kan handhaaf vir nou. Daar was geen plaaslike wolveilings weer nie, maar sien ons dat wolpryse in Australië so klein bietjie gestyg het en tans op $12.12 Australiese dollar per kilogram verhandel. Daar was maar nie veel beweging op hulle markte gewees nie, met wisselkoersbewegings wat maar die enigste faktor was wat pryse so bietjie laat styg het die afgelope week. Hoenderpryse stabiliseer met die gevriesde ex-abattoirprys op R34.86, varspryse staan op R39.23 met die EQF-prys op R35.05. Ons sien nie veel beweging in hierdie markpryse oor die kort termyn nie, maar pryse kan dalk weer optel soos ons na die warmer seisoene beweeg, veral hier van September, Oktober moontlik is. Varkpryse styg met die nuutste spekvarkprys nou op R33.68, vleisvarkpryse staan op R34.26 met die nuutste worsvarkprys op R26.64 per kilogram. Dit lyk of ons hierdie huidige vlakke kan handhaaf tot en met Augustus en daarna weer 'n sterker opwaartse tendens inbeweeg, soos vraag behoort op te tel as die lente of die warmer seisoene dan ook aanbreek. Ek dink steeds ons kan hierdie jaar dalk goeie varkpryse sien wanneer pryse dan tradisioneel in November op 'n hoogtepunt is elke jaar. Ons het hierdie jaar vroeër die prysstygings begin sien, maar dit sal interessant wees waar die prys dan wel stabiliseer.
Die nuutste grootbokprys staan nou op R45.91, kleinbokke styg na R68.89 met bokkooipryse op R59.28 per kilogram. Ons verwag dat pryse skerp kan styg in September weens hoër vraag en aanbod wat ook laer behoort te wees. Tradisioneel sien ons dit einde winter begin lente bokpryse dan 'n hoogtepunt elke jaar bereik. Die gemiddelde graad 1 lucernprys in die binneland staan op R4.200 per ton, prima lucern steeds op R5.000 en graad 2 op R3.750. Choppryse bly laasweek op R3.400 per ton, maar behoort verder te styg aangesien dit tans met WM2's as ook geelmielies kompeteer en op ongeveer 80% van daardie prys behoort te verhandel. Daar is egter bietjie druk van voerkrale wat nie meer as die huidige prys tans wil betaal nie. So, die styging kan baie klein wees indien ons wel een gaan sien. Daar is 'n baie interessante dinamika wat ook gebeur in terme van choppryse, geelmielies en WM2's met veral met geelmielies wat dan laer gradering het, maar gaan luister gerus in hierdie week se graanoorsigh video waar ons dit in meer detail bespreek. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standard Bank en John Deere. As jy meer inligting benodig, gaan besoek gerus ons webtuiste by amtrends.co.za. Ek sit ook al die skakels na ons sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Ek is Dr. Johnny van der Merwe, dankie dat jy ingeskakel het en sien volgende week weer.